Yeah.
Wat 'n voorreg om te kan weet dat hy is ons hemelse Vader en hy sal vir ons sorg en voorsien.
En voordat ons dat die woord van die Here gegaan wat ek doen van die sonderskool personeel het aangebied dat hulle sal verifikasie nog steeds op Sondag iets vir die kinders in die saal en les vir die kinders gee. So, wees welkom. Versprei dit vir die ouers wat kinders in die sonderskool is, kan gerus die dienste bywoon in die vakansie. Wat ons gaan in die vakansie met 'n reeks begin wat die Here op my hart gelê het. Dit is in Matteus 1:23 'n bekende gedeelte. Dis wat ons hierdie week natuurlik ook 'n vier. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar. En hulle sal hom Immanuel noem. Dit is as dit vertaal word God met ons. Lees dit graag weer saam met my. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hulle sal hom Immanuel noem. As dit vertaal word, vertaal dit soos volg: God met ons. Dit ek lees, dit ek dadelik, wat is die bewyse, wat is die effek, wat is die vrug of die teken van God se teenwoordigheid in ons lewe? Want die woord is baie duidelik dat wanneer God teenwoordig is, is daar dinge wat gebeur. Hallo. Daar staan werklike bewyse van God se teenwoordigheid. Dit bring my by 'n vraag. As ons sê ons betree die teenwoordigheid van God, ons stap sy teenwoordigheid binne. Hoe weet ek dit? Hoe beleef ek dit? En hoe weet ek dat sy teenwoordigheid is in my lewe? Want daar is baie duidelike tekens. Vrugte, noem dit wat jy wil. Lees onder andere saam met my wat die woord van die Here vir ons leer in Joël 2:27. Die konteks van Joël 2 praat die Here sê as my volk tot bekering kom, hulle sal tot inkeer kom. Wat gebeur dan? Hy kom tot hierdie konklusie in vers 27, dan gaan ons in Trilat lees. Hy sê en julle sal weet dat ek in die midde van Israel is. En julle sal weet dat ek in die midde van Israel is. En julle sal weet waarom daar iets wees wat 'n bewys is, wat 'n teken is, wat 'n produk is, wat 'n vrug is van die teenwoordigheid van God in ons midde. Wat ons moet weet. Ons moet nie wonder nie. Ons moet nie raai nie. Ons sal weet as God in ons midde is. Wat is hierdie tekens dat ek kan weet die Here is in my lewe? En jy kan weet die Here is teenwoordig in jou lewe. Kom ons gaan. Ons kyk 'n bietjie wat is hierdie? Hy sê julle sal weet dat ek in die midde van Israel is, dat ek die Here julle God is en niemand anders is nie. En my volk sal in ewigheid nie beskaam staan. Wat is dit wat ons sal weet vir ons? Soos 'n oortuig dat ons nie skaam om te sê die Here is met my. Wat se seën is dit? Wat se teken? Kom ons lees dit terug. En ek gaan dit hierdie 'n Immanuel oomblik doen. Dat jy en ek moet vir onsself sê ek het Immanuel oomblikke in my lewe. God met my oomblikke. Die Here by my oomblikke. Die teenwoordigheid van God in my oomblikke. Immanuel oomblikke. Wat is dit? Kom ons begin dan vers 20. En jy moenie hierdie reeks mis nie, want daar's 'n paar goedjies wat ek raak gelees het en agtergekom het. In my eie lewe. My eie lewe. Waar is dit? Want dit is 'n produk van God se teenwoordigheid. En ek wil graag hê dat jy dit beleef. En saam met my weer hierdie journey gaan, hierdie swerf gaan, om te kyk hoe om God se teenwoordigheid weer in jou lewe te beleef. Hy sê in vers 20, ja, ek sal die sprinkaan swerm uit die noorde afkomstig is, want in die noorde afkomstig is van julle af wegjaag en dit wegdrywe na 'n dorp in die woestyn land. Hy het eintlik gesê, dan sal julle weet dat ek in julle midde is. So daar gebeur goeders wat vir ons sê die Here is in my lewe. En laat my toe om dit te sê, ek glo dit met my hele hart. Jy kan dalk vanoggend dink dat ek is gullible, ek is kinderlik, maar ek glo dit met my hele hart dit wat ek vanoggend met jou deel. Dit is die Here se teenwoordigheid in jou lewe is, kan die teenwoordigheid van die vyand nie daar wil wees. God se teenwoordigheid in my lewe maak dat die dinge van die vyand nie daar wil wees nie en die vyand wil nie daar wees nie.
So ek is oortuig daarvan en ek sê dit sonder om te skroom en dit is wat al die jare my oortuiging, dat as jy werklik in 'n verhouding met die Here is, vervul is by die Heilige Gees en die teenwoordigheid van God is met jou, dan wil die vyand nie in jou lewe wees nie. Maar die God se teenwoordigheid die vyand gaan nie staan nie. Lig en duisternis mengel nie. So moenie vir my kom vertel dat 'n geesvervulde kind van die Here wat 'n verhouding met God is, alles wat die vyand wil so aan vassit nie. Nee, ek glo nog al die jare nie. My woord sê vir my, die salwing verbreek die jou. Iemand wat die salwing van God dra, God kan hom vassit nie. Hallo, ons is binne vanoggend nou hier so, is vakansie, so jy moet nou daar achter die masker van die twee keer harder aan fluister. God se teenwoordigheid maak dat die springkaan verdrywe word. En jy gaan net nou sien of dit van die springkaan gevat het, maar God se teenwoordigheid dat hy terugkom. Maar die eerste plek, die vyand wil nie wees waar God se teenwoordigheid is. Dis 'n proete, dis 'n teken. Jesus, sy voet op die eiland sit, toe Legio, die man in wie daar baie geeste was, na hom toe gekom, wat het daai geeste gesê? Kan jy onthou, is dit nou die tyd dat ons, dat jy ons daar die onderaards toe stuur, en die verderf stuur, of die tartare stuur, soos wat ons man in Grieks ken, is dit nou die tyd, jaag ons eerder in daai varke in, of stuur ons eerder weg, dan moet ons nie nou al in die verderwe sit nie. Jesus het jou woordigheid, het hy ongemaklik gemaak. Wanneer God in my lewe is, het hy maar weet van die vyand, hy gaan daar wil wees. Ek sal die springkaan swerm uit die noorde, wat in die noorde van ons op is, van jy weg drijf. Hy sê, wanneer my volk tot inkeer kom, werkelijk tot bekeering kom, en jy moet onthou, mense ons moet onthou, die Here se genade is groot, en sy ingryping is groot. Die agtergrond van dit alles, Israel was baie lank in ballingskap gewees, en op 'n stadium, was daar net 7000, wat God gedien het, die rest het baal aanbid, uit 'n volk van miljoene, sê God vir Elia, daar is nog 7000 wat my dien. Toe hy gedink het, hy is die enigste. Maar uit miljoene was daar net daar hankie vol. Dit het die Here nie afgeskrik nie. Hy het aanhou roep deur die profete, aanhou roep totdat sy volk tot inkeer gekom het. En hy het hulle bevry uit ballingskap. Ek sê vir jou vandag, roep die Here aanhoudend, want hy wil sy teenwoordigheid in mense se lewe hê. Hy roep, en mense luister. Die teenwoordigheid van God word deel van hulle lewe, want toen God sy teenwoordigheid, waar jy wees aan my, precies wat nou gesê, daar is vrymaking, die vyand kan nie in iemand se lewe wees, saam met God sy teenwoordigheid, hy wil nie. Wanneer God werkelijk teenwoordig is in 'n persoon se lewe, is daar vrymaking. Ons lees daarvan in die Nuwe Testament in 2 Korintiërs 3 vers 17. Die Here is gees en waar die gees van die Here is, daar is vryheid. Lees weer saam met my. Die Here is gees en waar die gees van die Here is, daar is vryheid. Die Here is gees. Ons praat van die teenwoordigheid van God in jou lewe. Die bewuswording, die vrug, die produk, van wat ek sal beleef as sy teenwoordigheid in my lewe is. Hy sê die Here is gees. Ons het 'n paar weke terug reeks afgesluit in die gees. Luister, gemeente, vir my. As ek meer die teenwoordigheid van God in my lewe wil beleef, ervaar, en die seën en die produk daarvan wat jy nou gaan sien, besef, hy is gees. En wie om aanbid, moet om in gees en in waarheid aanbid, sê die woord.
Jy moet in die gees wees, meer van sy teenwoordigheid te beleef. Want hy is gees. Hy is gees. Wees besig. Die Here is die gees. En waar die gees van die Here is, daar is vrede. En wat gebeur, as ek in die gees is, en ek in die teenwoordigheid van God is, dan vry maak in die eerste plek. En ek wil dit vir jou doen, en dit is al 'n geruime tyd in my hart, wat ek daaroor dink. As ek die woord lees, elke keer wanneer God aan iemand verskyn het, of hom toegelaat het in sy teenwoordigheid, of homself aan hom geopenbaar het, of daar was 'n belewenis van die Gees gewees, dan was die ontvanger daarvan nooit weer dieselfde. Gaan lees maar. Van Moses regdeur tot Saulus wat Paulus geword het. Wanneer die Here se teenwoordigheid, wanneer ek in die Here se teenwoordigheid instap, Jesaja in sy teenwoordigheid, hy sê vir my, die Here maak ons skoon. Want daar is vryheid in God se teenwoordigheid. Ek hoor dat dit in jou lewe te wees as God teenwoordig is in jou lewe. Dis nie dieselfde nie. Dis nie dieselfde nie. Dis nie dieselfde nie. Want hy verander jou. Sê vers 18 van 2 Korintiërs 3, vers 18, hy sê die Here is gees. En waar die gees van die Here is, daar is vryheid. En dan doen die volgende, terwyl ons allemaal met onbedekte gesig, want ons is nou vrygemaak, daar is nie meer 'n bedekking nie. Daar is nie meer, ons is nie meer blind nie, ons is vrygemaak, ons gaan sien. Ons is die bedekking is van ons weggevat, die sluier, in context kan jy lees. Terwyl ons allemaal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, sy teenwoordigheid aanskou, sy teenwoordigheid beleef, ervaar, word ons wat van gedagte verander. Na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat gees is. As ek die teenwoordigheid van God in my lewe het, en ek ervaar dit, ek aanskou dit, ek is intiem met Vader, ek het verhouding met hom, dan is verandering onvermydelik. Dit vind plaas. Dit hoort so te wees, want dit is 'n teken, 'n produk van sy teenwoordigheid. Sy teenwoordigheid kan verander. Elke persoon wat ek lees die woord van dit, moet hy met God gehad het, was nie dieselfde daarna. God se teenwoordigheid. My hart glo dit. Lig hy se weet, my hart glo dit. In hierdie reeks wat ons so die teenwoordigheid van God ervaar, ek weet, op het voel betek keer, asof ons hierdie diens vinnig jaag, ons by die tweede uitkom, maar ek glo dat die woordigheid van die Here gaan in hierdie tye so tasbaar van begeer wees in ons dienste. Maar dit was op die leefde saam met ons. Elke oomblik gaan ons daarvan in neem. En wat ons van gedagte verander, van heerlikheid tot heerlikheid. Van heerlikheid tot heerlikheid. God se openbaring in ons lewe is altyd progressief. Jy groei daarin. Jy hoort te groei daarin. Jy hoort meer te beleef daarvan. As van heerlikheid tot heerlikheid. In context natuurlik, loop het, ja, praat jy van die heerlikheid van die wet, wat ook heerlikheid gehad het, en nou is ons van daai heerlikheid oor na die dieper heerlikheid. Maar ek het al gesien, God bewaar homself progressief van 'n mens. Al hoe meer, meer jy hom nader, hoe meer jy hom smag, hoe meer jy van hom soek, hoe meer ervaar jy, hoe meer beleef jy. Maar Vader, wees reg vir verandering. As jy sê ek soek meer van God se teenwoordigheid, dan sê ek vir jou wees reg vir verandering. Kom ons terug na Joel 2 toe. Wat sien ons nog? Hy sê, julle sal weet dat ek in julle midde is. Julle sal weet dat ek in julle teenwoordigheid is. Julle sal weet dat my teenwoordigheid is by julle, want die vyand sal verwilder wees. Want hy wil nie wees waar ek is. Mense, kom ons wees nou duidelik. En ek dink het al baie voor u gesê. En ek sê het volgende week.
Daar was nie 'n moment in die geskiedenis van tyd dat die vyand en God gelyk was. God was nog altyd die almagtige gewees. En hy nog altyd die almag gehad. En die oomblik toe die vyand vir homself sê ek wil soos God wees, toe word hy uitgeneem. Daar is nie 'n daardie gedagte moet ons vergeet dat God staan terug vir die vyand. Nee. Vader kan niks so maak. Niks so. En alles is daarmee hier. Hy is almagtig. Hy sal ons besef hoe groot hy is. Hoe almagtig hy is. Hoe almagtig is hy. Salig is die wat ryk van hart is, het Jesus gesê. Want hulle sal God sien. Bewaar jou hart oor al die dinge. Daar is die oorsprong van die lewe. Daar kan iets byvoeg as ek mag. Bewaar jou hart oor al die dinge. Want dit is die bril waardeur jy God gaan sien. 'N rein hart. Laat toe dat God laat hom toe om te sien. Ek wil van jou hart vir God sien. Ek wil hierdie almagtige Vader wat ek beleef en sien dat die vyand vlug vir sy teenwoordigheid. Elke knie sal buig en elke tong sal bely. Die vyand se knie sal buig. Wat gebeur nog? Kom ons gaan terug deel 2 toe. Wees nie bevrees nie oor aarde. Jy gee wees bly, want die Here doen groot dinge. Hieraan sal julle weet dat ek in julle midde is. Daar sal groot dinge gebeur. Hy doen groot dinge. Wees nie bevrees nie. Is nog 'n produk. Om te weet God se teenwoordigheid is saam met jou. Is by jou. Inteendeel, kan jy maar gaan lees telke malle in die konings se lewe van ouds, veral in Dawid se lewe. Hulle het nie getrek om te gaan veg as God nie gesê het ek is by julle nie. Hulle het gaan put en wag tot dat die Here sê ek is met julle. Want hulle het geweet as die Here met ons is, dan hoef ons nie bang te wees. Ons is nou in tye wat mense angstig is, bang is. Ja, daar is baie onsekere goed wat gebeur. Baie onsekere goed in hierdie tye. Mense is angstig oor deurspuiting wat kom ensovoorts. En ek het ook baie vraagtekens in my hart. Moet my nie misverstaan. Nie verkeerd verstaan. Een ding weet ek. Maar as ek wat gebeur het, as God met ons is, hoef ons nie bang te wees. Want hy is 'n groot God. Hy is 'n groot God. Gaan kyk maar, doen jouself die moeite en gaan verfris jouself weer hoe Vader voorsien het in Israel se dae. Soos dat daar altyd water was, wat ons laas nog gehoor het. Daar's altyd water gewees. Die klere aan hulle lyf wat nie onklaar geraak het nie. Die modder en kwartels wat in tonne geval het. Miljoene tonne elke dag. Nou kom aan, gloe jy nog, dis jou God. Gloe jy dis jou God wat die see gedoof. Gloe jy dis jou God wat 'n vuurkolom in die nag gegeet en 'n wolkkolom in die dag. Gloe jy dis jou God wat hele groep soos mure laat val het. Gloe jy dit? Dan sê jy weet as jy nou binne wat jy sal nie bang wees. Jy sal nie bang wees. Jy sal juig, want hy is saam met jou. Hy sal groot dinge doen. Hy sal groot dinge vir jou doen. Want sy teenwoordigheid is saam met jou. Hy sê, jy sal weet dat ek by julle is, selfs so dat hy sê vers 22, wees nie bevrees die diere van die veld. Selfs die diere van die veld, sê hy, nie bevrees wees nie, ek is nie. Want jy weet die diere kan toe as ons in Romeine lees, in Romeine hoofstuk 1, het hy eintlik twee groot maniere hoe hy met ons as mense praat. Hy praat deur sy gees natuurlik, hy praat deur sy woord, maar gaan lees in Romeine hoofstuk 1, hy praat ook deur sy skepping. Dis die prentjie wat hy vir ons
wys vir ons die meeste van die tyd wys van hoe groot is hy. Is in sy skepping. En selfs sy skepping sê hy moenie bang wees nie. Gistermiddag terwyl ek weer hierdie boodskap gaan, ek sit daar op die stoep en ek sien die natuur gaan aan. Die mossies vlieg, die swaaltjies en as dit maar vir hierdie pakketjie wonderlikste natuurskoon. En so mossie kom sit so naby die takkie, hy dra nie 'n masker nie. Hy is nie bang nie. Sê God, sorg vir hom. Nou moet ek net jou masker dra, moet ek probeer die masker dra. As jy vlekke het, laat jy jou masker los. Die Vader sorg vir hulle. Hulle leef nie in vrees en angs. Hy sorg vir hulle. Moet jy nie bang wees. Dis 'n produk van sy teenwoordigheid in jou lewe. Vrees word verdryf. Want die woord sê die liefde verdryf nie. Help my. Die liefde verdryf nie. Vrees, is dit wat die woord sê? Is wat die woord sê, die liefde verdryf die vrees. Wat sê die woord nog? God is? Help my. God is liefde. Die liefde verdryf die vrees. Die teenwoordigheid van God verdryf vrees. En hy verdryf die vrees deur om nog meer vrees te skep. Hy verdryf vrees deur sy liefdevolle teenwoordigheid. Liefde verdryf. Moenie bang wees nie. Hy gaan verder. Is amper klaar. In vers 23 sê hy, en julle kinders van Sion, nou praat hy met ons. En julle kinders van Sion, juig en wees bly in die Here, want hy gee julle 'n leraar tot geregtigheid en laat op julle neerdaal die reën, die voorreën en die laatreën soos voorheen. Soos voorheen. Nou ons gaan die geestelike hiervan duidelik ook raak sien, want in konteks praat hy later van hy gaan sy gees uitstort op alle vlees. So dit is verseker ook, glo ek, die kragtige beweging van sy gees in ons midde, want hy praat van hierdie reëns. En ek wil glo, en ek gaan dit glo, dat voordat die Here terugkom, gaan daar 'n groot uitstorting weer wees van sy gees. Want hy kom vir 'n bruid in oorwinning. Hy kom vir 'n bruid in oorwinning, nie vir een wat plat geslaan is nie. Die woord leer ons duidelik, hy wag tot die vyand 'n voetstoel is vir sy voete. Hy kom vir 'n bruid in oorwinning. So glo dat gaan weer 'n groot uitstorting van God se gees wees. Maar laat ek toe om dit net een kant op te skuif en te praat oor hierdie woordjie soos voorheen. Soos voorheen. Soos voorheen. Daar is kinders van God se teenwoordigheid wat onveranderlik is. Dis gister, vandag tot in alle ewigheid dieselfde. Was aspekte van sy teenwoordigheid wat onveranderlik is. En ek wil vir julle sê, ek weet dat die sê ding in vandag se tyd is dat hierdie is die nuwe lewe. This is the new, hoe sê hulle in Engels? The new normal. Om van mekaar gedistansieer te wees. Ek glo in die teenwoordigheid van 'n God wat dinge weer verander soos voorheen. Soos voorheen. Soos voorheen. Soos voorheen. Soos voorheen. Moenie vaskyk aan alles wat die vyand vir ons wil laat glo nie. Ons Vader verander dit weer soos voor. Hy is by magte om dit te doen in sy teenwoordigheid. En as dinge wat gebeur het in die verlede, wat ek glo weer kan gebeur in ons midde, soos voorheen. Glo jy ja, glo jy dat daar weer wonderlike tekens gebeur in die kerk soos voorheen? Glo jy dat daar weer deurbrake wees, bevryding wees, vrymaking wees, seëninge wees en so voort soos voorheen? Ek doen. Want dis my Vader se teenwoordigheid wat op dit in staat is.
reën gee. Die vroeë reën en die laat reën. Anders word hy kan dinge weer normaliseer. Hy sê so. Soos voorheen. En ek afsluit met Matteus 24:25-26. Hy sê dan sal die dorsproef vol oorig wees. Net voordat hy sê dan sal julle weet dat ek in julle midde is. Gaan ons nou terug en ons kyk aan wat is dit vandaar gebeur het wat bewys dat teenwoordigheid van God is in ons lewe. Wat produkte daarvan is, wat vrug daarvan is, wat teken daarvan is. En so een teken is, dan sal julle die dorsproef vol oorig wees. Die paskuipe van mos en olie oorloop. En ek sal vergoed die jare wat die trekspringkaan, die voetganger, die kaalvreter en die afknyper verslind het. En ek sal vergoed waar hier julle gegaan het. En in mate dat daar oorvloed vir jou sal wees, dat daar genoeg vir jou sal wees, en wat van jou gevat is ook, sal ek vergoed, sê die Here. Die woord sê, my hele lewe lang, het ek nog nooit die regverdige of sy kinders na brood gesien soek nie. Want God se teenwoordigheid voorsien. God se teenwoordigheid voorsien. Dis deel van sy eienskap. Deel van sy wonderlike teenwoordigheid en vrug in my lewe as hy teenwoordig is, hy voorsien. Hy sorg. En hy vergoed. My Christen vers weet nie ons natuurlik wat het is. Hebreërs 11:6. En hy wat tot God gaan moet glo dat in die eerste plek hy is. Hy is die enigste ware God. Maar dan sê hy verder, en dat hy is 'n beloner van die wat hom soek. Een beloner van die wat hom soek. My gunsteling vers. Hy beloon wie hom soek. En dan sê die woord, sy loon is voor sy aangesig. Beteken, ek sal weet, God is in ons midde, of in my midde, of ek is in sy teenwoordigheid, of sy teenwoordigheid is saam met my in my lewe, hy sal vir my sorg, hy sal vir my voorsien. Hy sal my vergoed. Hy sal my vergoed. Beloon, omdat ek hom soek. Nou, groei. Ek hoop so. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy sy beloonde van die wat hom soek. As jy nie meer in die loon van God glo, as jy nie meer glo dat God kan beloon en vergoed nie, as jy dit nie glo, maar beperk jy jouself en die teenwoordigheid van God. Ja, glo, hy wil jou beloon. Dis mense wat die hele tyd dink dat hy wil net van jou wegvat. Nee, hy wil vergoed wat van jou weggevat is. Daar baie goed in die laaste tyd is van ons gevat. Dat hy baie erger dinge beleef as wat van ons beleef het. Maar in op so selfs staan baie van ons hier die laaste ruk gevat. Ons kinders, die springkaan, as ons dit kan noem, die springkaan, het hulle in die skoolopleiding baie gevat. En ek weet die ouers wat bekommerd is, wat sy agterstand het my kind nie nou na hierdie jaar nie. Ek sê vir jou, God vergoed wat gevat is. Sien hoe sy teenwoordigheid in jou huis, hoe sy teenwoordigheid in jou kinders se lewe, hulle laat opvang net so. Want hy vergoed wat die kaalvreter en die springkaan gevat het. Wat het die vyand van jou hierdie jaar gevat, en hierdie impact en tyd en al die voeters wat gebeur het, glo dat God beloon jou omdat sy teenwoordigheid in jou lewe is. En hy wil dit vir jou vergoed soveel so. Ek sluit dit vers 26 af. Hy gaan vir sy liedjie speel.
Ek wil hê jy moet oor jouself belei en oor jou gesin belei. Hy sê, dan sal julle oorvloedig eet en versadig wees en die naam van die Here julle God prys, wat wonderbaar met julle gehandel het, en my volk sal in ewigheid nie bestaan staan nie, en eindigheid op wat hy weer begin het, en julle sal weet dat ek in julle midde is, want julle sal oorvloed hê. Julle sal oorvloed hê. Julle sal oorvloed hê. En dit is een van die wonderlike eienskappe van ons Vader, dat in tye, wanneer daar eintlik gebrek moet wees, as sy teenwoordigheid daar is, dan is daar oorvloed. In die woestyn moet daar 'n gebrek van water wees, het Israel 'n gebrek aan water gehad? Nee, want hulle het God se teenwoordigheid gehad. In die woestyn moet daar 'n gebrek aan kos wees, het hulle gebrek aan kos gehad? Nee. Want hulle het God se teenwoordigheid by hulle gehad. In die woestyn, in die oop na koue woestyn, het hulle koud gehad? Nee. In die woestyn moet jy doodbrand in die dag, het hulle doodgebrand? Nee. Alles wat vir die menslike as 'n normale gevolg moet wees, in die negatiewe sin, verander God se teenwoordigheid net so. En hy kanselleer die natuurwet uit. Hy kanselleer natuurlike dinge uit. Want hy is die God van die bonatuurlike. Die Heer wat sorg en voorsien en seën, net omdat hy in hulle midde is. Ek wil my afsluit met hierdie woorde. As God hier in ons midde is, as hy in ons midde staan, al die wonderlike van sy karakter, en is hy geseën in tuine, Efesiërs 1 vers 3, geseën is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Staan hy tussen ons midde, dan gaan hy vers verder, want ons geseën het met alle geestes. Sy teenwoordigheid kan seën. En so kan ons die lys in hand hou. Maar die mense teenwoordigheid sê iets van jou karakter. Jou karakter is teenwoordig wat jy is. En waar jy is, wat die teenwoordigheid jy dra, verander die atmosfeer onder. Is dit nie so nie? As daar iemand hier instap wat kronies 'n pyn is, die hele tyd net negatief is, en net die hele tyd nos is, en hy stap in, hoe is die atmosfeer? As iemand instap wat vrolik opgeruimd is, hoe is die atmosfeer? Teenwoordig aan die omstandighede. God se teenwoordigheid verander. Speel vir ons daai nie. En ek vra jou, hoe dit oor jou lewe? Spreek dit uit oor jou gesin as hulle weg gaan kry. Spreek hom uit oor jou gesin. Bid saam met my vir die tyd wat ons het.